Kom ons bid saam. Here, hierdie lied wat ons nou net gesing het, sê dat U het ons deur jare en seisoene heen gelei. En deel van U lei, om ons te lei in hierdie wêreld, en is dat U met ons 'n pad loop. Ook op 'n geestelike pad, en vanoggend is ons hier weer op hierdie journey saam met U, en elkeen van ons is op 'n verskillende plek. Ons weet nie, ek weet nie waar elkeen is nie, maar U weet. Miskien is daar iemand wat baie naby aan U is, en miskien is daar iemand wat vanoggend baie ver van U af is. Wat voel ek en die Here het so groot afstand. En Vader, dankie dat ons vanoggend net dan kan saam sit en saam hoor en saam luister. En daarom vra ek dat U vir ons 'n leerbare gees en 'n ontvanklike hart sal gee. En dat U ons ore sal oopmaak, geestelike ore, vir dit wat U wil vir ons sê. Ek wil vra dat U ons sal help, Heilige Gees, om te konsentreer hierdie paar minute wat ons so saam is, om alles te vat wat U vir ons wil leer. Dankie vir U woord, wat waar is, en wat die Heilige Gees vanoggend gaan gebruik, om met ons te praat. Dankie dat U hier is. Amen. Nou, as julle nuut is by ons, dan sal julle sien, die ander mense, as hulle apps oopmaak, gaan dit dadelik na Hebreërs 11 toe. As jy jou Bybel oopmaak, ons is besig die hele reeks nog so ver met Hebreërs 11, en ons sal vandag niks anders te doen, ons gaan ook daar self weer lees. Ons gaan nou by Hebreërs 11 vers 23 lees. En soos ek elke keer sê, dat God is met ons op 'n journey, en op jou journey, wil God ons, en op hierdie journey, dink ek, en julle kan dit self ook so beleef, wil God ons elke keer dieper vat. Dit is wat ek agterkom, as ek Bybel lees, en my jare saam met God, is dood eenvoudig, dat God met ons besig is, omdat hy wil hê ons moet hom beter leer ken, ons moet nader aan hom kom, ons moet hom beter verstaan, en dis wat God met ons besig is. Hy wil vir ons elkeen vat, en hy wil vir ons elkeen leer, meer van hom. En vanoggend is niks anders dan nie. So verlede week het ons gepraat oor Abraham se geloofslewe, en ek het gesê sy geloofslewe kan ons so sê, is 'n leefwyse van geloof. Dit was die manier, is 'n lifestyle of faith. Dit is wat Abraham ons kom leer het, en vanoggend gaan ons eintlik aan met daai tema van hoe lyk 'n lewenstyl van geloof. Abraham het ons geleer laasweek, miskien julle wat nie hier was nie, het ons gelees dat Abraham het 'n besluit geneem om God te volg blindelings. Hy het dood eenvoudig besluit, ek gaan agter God aanloop, maar daar was 'n klompie beloftes wat God vir hom gegee het, wat in sy tyd nie eens waar geword het nie. Baie van hy beloftes het eers later waar geword. En dis wat God, Abraham vir God gevolg het. En nou julle sit hier, en elkeen van ons het beloftes, elkeen van ons het ook nodig om te weet, jy kan vashou aan God se beloftes, want God het vir ons beloftes gegee, wat jy kan vashou. Daar's soveel beloftes in die woord. Miskien sukkel jy vanoggend om in jou geloofslewe, dan weet jy daar's beloftes wat God vir jou gee. Hy beloof vir jou, ek sal met jou wees. Hy beloof vir jou, niks kan jou skei van die liefde van Christus nie, en so aan. So daar's baie beloftes. Maar wat ons by Abraham geleer het, dat jy ook moet geduldig wees. Daar's 'n geduldige wag. En partykeer sal God nie eers in jou tyd sy antwoord gee nie, maar God sal altyd by jou wees, is wat hy beloof. Dit was by Abraham geleef. Nou ek sê, ons stap so met ons geloof, ons is besig met God vandag te loop, en jy en ek is besig, en jy wil amper nou iemand uit, ons gaan vandag iemand uitnooi om saam met ons net te stap, en te sê, okay, kom help vir ons op ons pad. En sy naam is Moses. Julle weet, Moses is die grootste Bybelfiguur in die Ou Testament. Hy is naas Jesus die mees belangrikste, as 'n mens nou moet 'n rangorde gee. Moses was een van die ouens, toe Jesus op die berg in Jerusalem, in Israel bymekaar gekom het, met sy drie disippels, toe het Moses en Elia hom daar ontmoet. So hy is een van die profete, hy is een van die groot redders, hy word beskou as die redder van die volk, uit slawerny uit, en Jesus is natuurlik ons redder uit sonde uit. So kom ons lees 'n bietjie van hierdie man, Hebreërs 11, vers 23. Omdat die ouers van Moses geglo het hulle hom na sy geboorte 3 maande lank weggesteek, toe hulle sien dat dit 'n mooi kindjie is. Hulle was nie bang vir die bevel van die koning nie. Ons gaan nou daaroor praat. Omdat Moses geglo het hy toe hy groot geword het, geweier om die seun genoem te word van die farao se dogter. Hy het verkies om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God, as om kortstondige genietinge van sonde te hê. Die smaad ter wille van Christus het hy 'n groter rykdom geag as die skatte van Egipte, omdat hy na die beloning uitgesien het. Omdat hy geglo het,
het hy Egipte verlaat, sonder dat hy vir die woede van die koning bang was. Hy het volhard soos iemand wat die onsienlike God sien. En omdat hy geglo het, het hy die Pasga ingestel, en die bloed aan die deurkosyne laat smeer, sodat die engel van die dood nie die eersgeborenes van Israel sou tref nie. Nou kyk, as jy nou dink oor mens en dier, een van die dinge, daar seker baie dinge wat 'n mens van 'n dier onderskei, maar ek dink een van die dinge wat 'n mens van 'n dier onderskei is dat jy kan intentionele besluit neem. Kyk, 'n hond of 'n kat kan 'n besluit neem, ek wil gaan eet of wat ek kan, maar jy kan 'n intentionele besluit neem. En hulle sê dat die navorsing toon dat ons doen gemiddeld 70 besluite per dag. Nou ek weet nie hoe word jy wakker nie, maar ek word elke oggend wakker met 'n besluit. En daar's elke oggend 'n stryery met my. Hier's een ou wat sê staan op en ander sê nee. En dan slaap. En nou sit 'n gestryery en ek weet nie wie wen partykeer nie, maar lyk vir my die ou wat wil opstaan wen. En dan staan jy voor 'n besluit, wat gaan ek aantrek? En jy kyk in die spieël en sê ek gaan nie vandag my hare kam nie, Jan, jy het nooit hare te kam nie, maar ek sukkel partykeer my hare staan woes. Jy maak 'n besluit. Jy sê ek gaan nie so uitgaan nie, ek gaan my hare kam en ek gaan aantrek. So elke dag neem jy een of ander besluit. Maar besluite is deel van ons lewe. En ek dink die groot besluite, en elkeen van julle het al in jou lewe groot besluite geneem. Een van die grootste besluite wat jy geneem het, wat die nageslag van jou sal verander vir altyd, is om hiernatoe te trek. Want jare van nou af, 150 jaar van nou af, gaan daar mense wees wat dalk jou van het, of wat van jou afstam, wat nie eers meer dalk Afrikaans praat nie, maar hulle het 'n besluit geneem, en dit was so groot besluit, wat 'n hele nageslag se toekoms verander het. 'n Groot besluit wat jy kan neem is om te trou, of om 'n werk te verander. So ons het altyd besluite om te neem, en daarom het ek gedink, 'n mens kan eintlik oor hierdie gedeelte net sê keuses, want hier was soveel keuses wat geneem moes word. 'n Keuse wat Moses se ouers moes geneem het, wat die hele geskiedenis van die wêreld verander het. Deur een besluit wat hulle geneem het hulle besluit om God se volk te gaan vestig, nadat die belofte gemaak is aan Abraham 300 jaar terug, dat julle gaan eendag in hierdie beloofde land intrek. En Moses se ouers se besluit was so groot, dat dit 'n invloed het dat die hele wêreld verander het. Want ons is daardeur geraak. Want uit daai volk uit is Jesus gebore, en deur Jesus is ons versoen en verlos, en is ons verhouding met God weer reggestel. So daai besluite wat hulle geneem het, was so groot. So kom ons kyk die eerste besluit, die eerste keuse wat moes gemaak word. Omdat die ouers van Moses geglo het hulle hom na sy geboorte 3 maande lank weggesteek, en toe hulle sien dat hy 'n mooi kindjie was, toe hulle sien dat hy 'n mooi kindjie was, hulle was nie bang vir die bevel van die koning nie. Nou, julle ken die geskiedenis, julle ken ons julle Bybelgeskiedenis, 400 jaar voor dit, het Josef, seun van Jakob, het hulle hom ontvoer, was die eerste persoon waarvan ons weet, wat daar seker voor dit gewees, wat child trafficking is, daar het hulle hom weggevat, en hy word 'n slaaf, en hy bly daar, en uiteindelik word hy die onderkoning van Farao, van Egipte, en hy word, en sy ouers kom daar bly, en sy pa kom daar bly, en naderhand vestig die Israeliete in Egipte. En vir 400 jaar het hulle daar gebly, en hulle het aangekweek, of groter geword, en die volk het naderhand 'n groot volk geword, en naderhand het het 400 jaar later, het hulle nie meer geweet van Josef nie, en dit was vir hulle geen probleem gewees om hierdie Jode te vervolg nie, hulle was naderhand slawe gewees, en toe sê die koning, maar hoor, hierdie ouens word te vinnig groot, en hulle behou vir ons 'n bedreiging, so van nou af, elke seentjie wat gebore word, moet in die Nylrivier gegooi word. Dit is die agtergrond. Met hierdie agtergrond raak Jochebed swanger. Sy man is Amram, en hulle is albei die Levitiese stam, en hulle derde kind word gebore, dis 'n seentjie. Wat moet hulle maak? Kom ons hoor, 'n man uit die stam van Levi, wat met 'n Levitiese meisie getroud was, wat met dis Exodus, die vrou het swanger geword, en 'n seentjie in die wêreld gebring. Nou het hulle 'n keuse, dis die eerste keuse, en hierdie kind moet nou in die Nylrivier gegooi word. Ek weet nie of daar 'n vroedvrou betrokke was nie, wat 'n vroedvrou daar was, of hulle haar betaal het om stil te bly nie, maar nou het hulle keuse, hulle sê, wel, die wet sê, die kind moet in die rivier gegooi word. En dan staan daar, toe sien sy hoe mooi hy is, het sy hom 3 maande lank weggesteek.
As jy verder in die Nuwe Testament gaan lees, dan word die storie nog weer oor vertel, want Stefanus, die eerste persoon wat vir Jesus gesterf het, wat gemartel is tot die dood toe, is besig om homself te verdedig, en hy vertel vir hulle die geskiedenis van Adam af, om net vir hulle te oortuig dat Jesus is van Adam af beloof. En dan vertel hy ook die storie, hy sê, in die tyd is Moses gebore, en hy was baie mooi, en 3 maande lank is hy in sy ouerhuis versorg. So wat is die een ding wat julle tussen hierdie 3 verse hoor? Die babietjie was baie mooi. Nou wonder ek Handelinge en Hebreërs wat ons gelees het, sê almal die babietjie was mooi. Maar waar sien hulle dit? Hulle sien dit in die oorspronklike teks in Exodus 2, waar daar staan die babietjie is baie mooi. Nou is vir my net snaaks, wie het Exodus geskryf, dink julle? Moses. So Moses skryf, die babietjie was baie mooi. So ek weet nie hoe mooi was die babietjie nie, of hy regtig so mooi was nie, maar al die bronne daarna, Handelinge en almal vertel, die babietjie was baie mooi. Toe dink ek, want hulle sê, toe hulle sien hoe mooi is die babietjie, toe steek hulle hom weg. Nou wonder ek bly wees, hy is nie 'n lelike babietjie gewees nie. Nyl toe met jou, ou maat, jy lyk nie vir my nou mooi babietjie nie. So ek weet nie wie van julle so in die Nylrivier beland het nie, maar Moses was baie mooi. Maar eintlik as 'n mens mooi gaan lees, sit gou vir my weer Handelinge op. Daar staan daar, and he was well pleasing to God. So eintlik wat hy probeer sê, daar was iets in Moses gewees wat hierdie ouers so aangetrek het, 'n goddelike aantreklikheid in hom, dat hy was well pleasing to God. En dis hoekom hulle op daai stadium om beskerm het, en die Here het gesê, hierdie kind is 'n spesiale kind, hy moet gebere word, hy moet beskerm word. Dis 'n interessante ding as jy in Hebreërs nou lees, en ek dink baie van ons sukkel met dit, want hy sê, hulle het in God geglo, maar nou steek hulle die babietjie weg. Nou kan mense sê, maar as hulle geglo het, dat God die babietjie sal beskerm het, hoekom loop hulle daar in die straat met die babietjie nie? Want God gaan hulle mos beskerm, wat sê jy? Ja, dis 'n reël. So hulle het weggesteek, omdat daar goddelike wysheid nodig is. So mense kan nie net altyd sê, wel ek het nou 'n siekte, so die Here gaan my gesond maak, so ek gaan geen inspuitings, geen pille, geen niks drink nie. Want die Here gee vir ons wysheid. Om baie keer is dit, sukkel mense om daai balans te kry. Ek vertrou God, dat hy sal doen wat hy moet doen, en daarom aanbid ek hom, daarom vra ek hom. Maar hulle het goed gedoen om te sê, kom ons wees net wys. Ons steek hom weg, totdat hy groot genoeg is. Nou ja, ons ken die geskiedenis, hulle het hom toe weggesteek, en uiteindelik het hulle hierdie besluit, en ek wil 4 goed vir jou wys, wat hier uitkom. Die eerste ding, en ek noem het lewensveranderende keuses, is dat hulle kies vir die lewe. Hulle kyk na hierdie kind, en hulle ontvang hom van die Here af, en hulle as ouers besluit, ons kies dat hy sal lewe. Nou julle is ouers, en as jy nog nie 'n ouer is nie, en jy gaan eendag een word, het dieselfde keuse. Julle staan in 'n land wat ons, in Suid-Afrika is nie veel anderster nie, maar ons leef in 'n tyd waar Christendom, en ek het verkeer vir julle gesê, ons is teen die norm. En daar jare terug toe ons groot geword in Suid-Afrika, was dit gewees, as jy Afrikaner is, gaan jy kerk toe. Jy is deel van die Christendom. Maar hier is dit anders, dit raak so moeilik. En julle maak julle kinders groot in 'n land wat hulle glad nie verstaan, waarom kies ons om Christene te wees nie. En ek wil eintlik vir jou pleit om te sê, die manier hoe jy gaan lewe hier, is 'n keuse tussen die lewe en die dood. Want as jy nie lewe kies nie, is jou kind klaar gekies vir die dood en jy ook. As jy nie 'n doelbewuste keuse maak om te sê, ek kies om agter God aan te loop, ten spyte van wat mense sê, en ten spyte van hoe dit is, julle oupas en oumas het net so groot rol, kies ek vir lewe. Want jou keuse gaan bepaal of jou nageslag
in Christus sy voetspore sal volg of nie. Dit sê nie dat as jy nie kies vir die Here of mense wat ongelowig is, as kinders kan nie gelowiges word nie, of dat mense wat gelowig is, as kinders sal gelowiges wees nie. Maar ten minste het jy 'n groot kans om 'n nageslag te laat. Ek het nou nog gesê 150 jaar later nog steeds die naam van Christus te dra omdat jy gekies het vir lewe. Maar as jy nie kies vir lewe nie, sal die dood in elk geval oorneem. So ons kies vir lewe. Nou ja, julle ken die storie verder, né? Die seentjie is 3 maande oud, hulle kan hom nie meer wegsteek nie. Kyk, julle kindertjies wegsteek nie, waar hulle huil en hulle wil begin praat en Moses was seker so goed dat hy op 3 maande gepraat het nie, hy het gehakkel, so hy het later eers gepraat, maar hulle besluit om hierdie kind in 'n mandjie te sit, en jy ken julle die storie, en hy is met die Nylrivier af, en Farao se dogter het kom bad in die Nylrivier, die sien sy die babietjie, en dan word daar weer 'n besluit geneem. So sy kyk na die babietjie, en sy weet is 'n Hebreëse babietjie, en sy sien hy's mooi, en sy neem hom aan. Dis 'n belangrike besluit, maar dis deel van God se plan. En dan is daar 'n ongelooflike tweede besluit wat sy moet neem. Miriam is Moses se sussie kom soontoe, en sy sê, hoor, ek weet van iemand wat na die babietjie sal kyk. Ons het 'n crash daar by ons huis. Sy kyk na kindertjies, en sy kom, sy sê, is reg, vat hierdie kindjie, vat die babietjie, en sy versorg die babietjie. Nou weet ons nie, die Bybel sê nie, hoe oud was hy toe hy teruggegaan het nie. Hulle sê toe hy oud genoeg was. Daar's mense wat beweer, hy kon al 12 jaar oud gewees het, ons weet nie. Maar daai tyd wat sy hom gehad het, het sy hom nie net versorg nie, het sy hom alles geleer van God se volk, en hoe om God te dien. En nou ken julle, op die storie stadium is hy terug, en God se roeping is op hierdie man, en moenie dink omdat Moses 'n spesiale roeping gehad het, jy het nie 'n roeping nie. Elkeen van ons is deur God gemaak vir 'n rede, en daarom is daar op elkeen van ons, Moses is nie so spesiaal nie, elkeen van ons het 'n roeping. Maar hy leef sy roeping uit, en hoor wat sê Stefanus oor hom, hy sê, Moses is opgelei in al die wysheid wat die Egiptenare gehad het, en hy het uitgeblink in woord en daad. Elkeen van julle wat na julle kinders kyk, sal sekerlik vir my sê, man, maar hy is die mooiste babietjie. Sy is die mooiste babietjie. Oupa sal nog oorgaan en nog dit nog wil die mooiste van al die babietjies maak, jy weet. Maar elkeen van julle kyk na jou kinders en sê dis 'n mooi babietjie. Maar dit maak nie dat jou kind gaan uitblink vir die Here nie. Dit gaan oor jou keuse wees. Moses het uitgeblink in woord en daad. Dit help nie ons het hierdie pragtigste babietjies en ons maak hulle nie groot, well pleasing for God. Want dis uiteindelik ons taak as ouers om hierdie wonderlike dingetjie te vat en God se gedagtes vir hom te gee. Hoor wat ons sê Psalm 139. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. Nou Uwe het nou net gesê, hulle het hom weggesteek, want dit was gevaarlik geweest. Ek wil amper vir jou vra, amper vir jou so sê, as jy kinders het, en kleinkinders het, en jy self wat hier woon, kan iemand net daai deur vir ons net 'n dingetjie daar indruk, dat hy nie so waai nie. Jou kinders is in gevaar, ons het nou nog gesê, ek sê, ons bly in 'n land, waar daar hierdie geweldige aanslag op ons mense is. En net so moet jy hierdie mooi dingetjie vat, en gaan voorberei vir hierdie taak, om in hierdie wêreld te leef. Dis die eerste keuse. So hulle as ouers kies vir lewe. Die tweede keuse, wat Moses nou moes neem, dis nou spring ons 40 jaar later, so julle gaan 80 jaar move, in hierdie stukkie wat ons praat. Nou spring ons 40 jaar later, hier moet Moses nou 'n keuse maak, en hy kies, sy eerste keer, waar hy baie keuses gemaak, maar wat ons nou opgeteken het hier, is hy kies teen status en posisie. Hoor wat sê hy, omdat Moses geglo het hy toe hy groot geword het, geweier om die seun genoem te word van die Farao se dogter. En hy het verkies om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God, as om 'n kortstondige genieting van die sonde te hê. Die smaad ter wille van Christus het hy groter rykdom geag as die skatte van Egipte, omdat hy na die beloning uitgesien het. Nou julle ken nou die storie. Moses is aangeneem as die Farao se dogter, so ons weet dit is nie opgeteken, ons weet net hy het uitgeblink, hulle het hom geleer
in woord en daad, en so hy was 'n egte Egiptenaar gewees, en hy, so ek sê, hy het uitgeblink. So hy het 'n ereposisie gehad. Hy was een van die mees belangrikste mense in Egipte. Ons praat van the Prince of Egypt. Dis wat Moses was. En hier staan hy voor 'n keuse, en ek weet nie, die Bybel sê dit nie, maar ek vermoed dat hy het 'n paar keer na sy ouers toe gegaan, of 'n paar keer na die Jode toe gegaan. Ek dink hierdie was die eerste keer wat hy soontoe gegaan het nie, maar op 'n stadium toe hy soontoe gaan, het hy, kom ek lees vir dit, hy sê toe Moses al 'n volwasse man was, het hy op 'n keer na sy eie mense toe gegaan, en gesien dat hulle dwangarbeid verrig. En hy sien toe hy een van sy eie mense, hy Hebreër, so ek sê, Moses skryf oor homself, toe Moses het Exodus geskryf, hy sê, hy praat van die Jode as sy eie mense, nadat hy amper 40 jaar in die Egipte se paleis gewoon het, hy sê, deur die Egiptenaar geslaan word. En nadat Moses bietjie rondgekyk het, en niemand gewaar het nie, het hy die Egiptenaar doodgeslaan, en hom onder die sand toegekrap. Hierdie is 'n doelbewuste keuse, wat hy gemaak het. Die oomblik, toe Moses hom assosieer met die slawe, toe gee hy sy hele toekomsprys, sy hele posisieprys, al sy status is daarmee weg. En dit maak dat hy was 'n familie, soos ek sê, hy was 'n familie van die Farao, hy het natuurlik rykdom gehad, hy het seker lekker geëet, hy het die mooiste dierse klere gedra, die nuutste designer klere gedra, en hy kon seker kies tussen die meisies van die land, hy kon enigiets gekoop het, hy gee dit prys, terwille van Christus, staan daar, ek sal nou vir julle dit lees, maar hy sê so, toe dit by die Farao uitkom, wou hy vir Moses laat doodmaak, maar Moses het van hom af weggevlug en in Midian gaan woon. Nou, Hebreërs 11 verduidelik dit vir ons, hy verduidelik hierdie besluit, hy sê, hy die smaad terwille van Christus, het hy 'n groter rykdom geag. Gaan vir my daar die volgende versie. Het hy 'n groter rykdom geag as die skatte van Egipte, omdat hy na die beloning uitgesien het. Hoor mooi wat daar staan. Hy het nog nie van Christus geken nie, maar die Hebreërs, die Jode het geweet, daar's 'n Messias op pad. En hier sê hy, terwille van Christus het hy dit groter rykdom geag, die skatte van Egipte. Nou Paulus skryf later daaroor, en hy skryf dit vir ons, hy skryf dit vir my en vir julle, hoor wat sê hy, om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde, en terwille van hom het ek alles prys gegee, en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as die enigste bate kan verkry. So ons sit met dieselfde keuse as wat Moses gesit het. Hy het die keuse gehad tussen status en posisie. Ek en jy het 'n keuse om te sê, wat is dit wat vir ons so belangrik is? Wat is vir ons belangriker as Christus? Is dit ons werk, is dit ons kinders, is dit sport, maak nie saak nie. Elkeen van ons, ek moes daai keuse maak. Jy moet daai keuse maak. Dis ek om Christus Jesus my Here te ken, is die grootste oortreffende ding, en daarom sal ek alles prys gee. En hierdie is 'n stryd. Hierdie is 'n stryd elke dag. Daar's 'n stryd tussen my geestelike natuur en my vleeslike natuur. Die hele tyd is hierdie stryd aan die gang. Paulus skryf daaroor, hy sê, die wat hulle deur die sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur. Maar die wat hulle deur die Gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die Gees. En die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, loop uit op die dood. Maar die dinge waarmee die Gees om besig hou, bring lewe en vrede. So as jy 'n keuse maak, en jy sê, ek wil dieper groei in my geloof, en dis ons tema van die jaar, ek wil dieper met God gaan, ek wil nader aan God gaan, ek wil meer van God leer, ek wil meer soos Jesus wees, as jy daai keuse maak, of jy 'n keuse maak om 'n Christen te wees, dan het jy 'n keuse gemaak teen hierdie wêreld, en ek het nou nog gesê, ons is stroom op, ons is teen hierdie wêreld. Hoekom is dit so, dat ek dit baie keer hoor, en self beleef het, dat mense skaam is om oor hulle Christendom te praat, sê nie, ons mag nie daaroor praat nie, ons wil nie daaroor praat nie, ons wil nou nie mense aanstoot gee nie. As 'n moslim in jou, saam met jou werk, weet jy dit, hulle trek as 'n moslim aan,
Hulle maak hulle toe, jy weet onmiddellik. 'n Hindu sal jy weet, hy het 'n kolletjie, hy is nie skaam om dit te sê nie. 'n Ateïs is nie skaam om te sê dat hy nie glo nie. Hy vertel van al sy ekskapades die naweek, vertel hoe dronk hy was, vertel hoe hulle rondgeslaap, wat hulle ook al aangevang het. Hulle sê dit deur hulle woorde, deur hulle vloekwoorde, deur wat hulle doen. Dis duidelik wie hulle is. En wat eintlik hier uitstaan is dat Moses het duidelik gewys vir wie hy kies. En daarom roep ek ons gemeente op en julle op en almal wat kyk. Staan op vir Christus. Hoekom moet ons so skaamwesens wegsteek? Daar's nêrens wat sê. Hoekom steek ons dit weg? Dis 'n keuse vir hom. 'n derde keuse wat Moses ons gemaak het, want julle ook moet maak, is 'n keuse om te volhard. Omdat hy geglo het, het hy Egipte verlaat, sonder dat hy vir die woede van die koning bang was. En hy het volhard soos iemand wat die onsigbare God sien. Ek het nou gesê, ek het dit heel in die begin vir julle 'n prentjie gewys van stroom op ons as die oomblik as jy kies om Christus te wees. As jy Christus te ken en meer te groei in jou geloof. Daai oomblik as jy dit kies, dan loop jy teen wat die samelewing sê, maar dan kan jy verwag direkte oppositie van die bose. Die duiwel hou nie daarvan nie. Hy hou nie daarvan dat ons kies om nader aan die Here te loop. En weet jy wat? Soms gaan jy dit kry, dat die mense van wie jy die minste verwag, vir jou gaan teenstand gee. Dalk jou eie familie, dalk jou vriende, dalk jou kollegas, dalk jou bure, wat nie daarvan hou as jy meer soos Christus word nie. Want skielik is dit nie meer vir hulle gerieflik nie. En dit het by Moses gebeur. Moses se teenstand het gekom van iemand wat hy dit glad nie verwag nie. Hy het saam met die farao in die huis gebly. Hy was deel van die farao se koningspaleis en skielik wil die farao hom doodmaak. En daarom het hy gevlug en ons het dit nou gelees. Daar staan dit. Hy het volhard soos iemand wat die onsigbare God sien. Dis geloof. Want julle aan die begin sê vir julle elke week definisie van geloof, Hebreërs 11. Voor ek dit vir julle lees, wil net eers gou 'n woordjie daar vertaal wat hy sê. Het gaan net terug. Daai woordjie wat hy sien daar op nie. Ekskuus, ek sê mekaar. Omdat hy geglo het, het hy Egipte verlaat. Daai woordjie verlaat beteken nie hy het getrek nie. Daar staan eintlik en dis die vertaling daarvan forsake. Hy het dit ek weet wat Afrika versaak. Hy het sy rug daarop gedraai. Dis nie net ek het getrek uit Egipte na Midian toe nie. Hy het dit totaal weggegee. Soos wat Paulus gesê het. Ek beskou dit as gemors. Ek wil nie meer daarvan deel hê nie. En dis wat hy vir ons verleer. So geloof is om te glo, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop en oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Sit weer vir ons op skaal op dat ons net sien. En dis daai ding wat Moses gesien het. Daarom was hy nie bang nie. Daarom het hy gevlug, maar hy het gevlug omdat God hom wou wegvat. Hy het nog nie vir God gesien nie, maar hy het beleef asof hy vir God gesien het. En dis wat ek wil hê ons moet doen. En dis wat ek wil hê nie, wat God wil hê vir my en vir julle, is dat ons 'n onsigbare God sal kan sien. En hoe doen jy dit? Hoe nader jy aan God kom, hoe meer tyd jy met hom spandeer, hoe meer sal God hom aan jou openbaar. Johannes skryf daaroor, hy sê dat Jesus, niemand het God ooit gesien nie, maar sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, het hom aan ons kom bekend maak. So God is nie 'n onbekende God nie. Hy is nie 'n God wat jy nie kan sien nie. Jy kan God sien deur sy woord. Hoe nader, hoe meer jy soos Jesus word, hoe meer jy jou toelaat om te sê, Here, ek gaan met U tyd spandeer, ek gaan my Bybel lees, ek gaan bid, ek gaan doen wat U vir my sê, hoe meer gaan jy hom sien. Hoe meer gaan jy weet. So as jy vanoggend sukkel, onthou ons beeld wat ons begin het, julle wat nou eers nuut is, ons het met Jesegiel 47 begin en die water was vlak, en dan is dit dieper, en dan is dit knie diep, heup diep, swem diep. As jy sukkel in jou verhouding met God, jy gaan sê, waar is ek in die water? Miskien is ek maar net enkel diep in die water. Dis hoekom ek so sukkel, dis hoekom ek so baie val, dis hoekom ek so stry teen die Here. En uiteindelik, hoe nader jy aan God kom, hoe meer tyd jy met hom spandeer, hoe meer jy soos Jesus word, dan staan hier, sal hy hom aan jou openbaar. Jy kry dit net in die diep water. Jy kry dit dan naby God. En dis waar hy jou wil vat.
'n laaste keuse wat ek van Moses geleer het, is dat as jy kies en ek kies om saam met Jesus te loop, dan moet ons kies om vreesloos te wees. Omdat hy geglo het, het hy die pasga ingestel en bloed aan die deurkosyne laat smeer, sodat die engel van die dood nie die eersgeborenes van Israel sou tref nie. Ons spring nou weer 40 jaar, tussen vers 27 en 28 is 40 jaar. Vir 40 jaar was hy in die woestyn. Hy het nie in die Midianitiese paleis gaan bly nie. Hy het 'n skaapwagter geword vir 40 jaar en daar het God hom voorberei vir die ongelooflike taak. En na 40 jaar het God hom geroep, hy het in 'n bos verskyn, 'n brandbos, wat gebrand het, en hy het vir hom gesê, ek is God, en ek wil hê jy moet teruggaan, en hy het 'n klomp verskonings gehad, maar hy is naderhand so vervul deur die Gees, dat hy vreesloos teruggegaan het. En nou moet julle mooi agter die skerm sien wat het gebeur. Moses gaan praat met die farao, en dis God wat hom voorberei het. Ek kan nie my indink dat enige Joodse slaaf toe sou gelaat gewees het by die farao. As iemand sommer net randomly daar opgedag sê, ek wil die farao sien, 'n Jood. Dis 'n slaaf, wat soek jy hier? Maar Moses het toegang gehad, want hy het in daai huis groot geword. En hy stap vreesloos, nou ken julle die storie, na die farao toe, en hy sê, let my people go. En dan sê die farao, not on my watch. Nee, gaan nie. En dan ken julle die pla, daar was 9 pla, en dan luister hy nie. En dan sê God, nou gaan ek die eersgeborenes, elke mens wat eerstegebore is in die gesin, gaan ek doodmaak. En nou moet Moses 'n keuse maak. Want nou weet hy nie. God sê vir hom, as jy gaan, en julle moet gaan lammetjie gaan slag, en dis die pasga wat nou ingestel word daar, die Paasfees, wat oor 2 weke vier ons dit, dan moet julle 'n bloed vat, en julle moet dit teen die deurkosyne smeer. Nou dink jou nou net in, jy's Moses. Nog nooit in die geskiedenis het so iets gebeur. Jy verstaan nie wat jy moet doen nie. Jy het hierdie vreeslose geloof in God, waar jy sê, as God gesê het ek moet dit doen, dan doen ek dit. En ek glo, as die doodsengel kom, sal hy verbygaan. Ek dink daai aand, toe daar so deur die land gegaan het. Hy volgende oggend het hy die heel eerste ding seker geroep, Aaron, en Aaron natuurlik diep geslaap, nie gehoor nie. En dan gaan skud hom ook wakker, en Aaron staan op. Maar weet hy, God het al die eersgeborenes gespaar. Maar hy moes vreesloos dit glo. Hy kon nie vir God sien nie. Hy het nog nooit daarvan gehoor nie. Hy het nie geskiedenis gehad nie. Hy het nie sy eie planne uitgewerk om met die volk te red nie. Hy het nie sy eie strategie gehad nie. Hy het net vreesloos gesê, God sal voorsien. So ek weet nie wat omstandighede jy is nie. Ek weet nie wat jy volgende nodig het van God nie, en wat hy vir jou wil gee nie. Maar vergeet van jou strategie en planne. Vat daai planne en strategie, gee dit vir God en sê, Here, ek gaan die vreesloos volg, want U is 'n God wat saam met my sal stap. En dan kan jy jou strategie en planne maak. Kan dalk dieselfde strategie en plan wees, maar nou is dit onder God se watch. Nou gaan jy saam met God. So wat hoor ek? Ek hoor dat Moses se ouers ten spyte van 'n groot gevaar, groot moontlikheid, dat nie net die babietjie doodgemaak word nie, maar dat hulle ook doodgemaak sou word, dat hulle ander 2 kinders dalk ook doodgemaak sou word, of dalk ouerloos gelaat gaan word, het hulle gekies vir die lewe. En ek nooi julle uit, nee, ek wil hê God nooi julle uit, om vandag te kies, vir jou en jou gesin se lewe. Dalk het jy dit die eerste keer, dalk is dit die 100ste keer, maar jy vandag weer sal sê, ek kies lewe. Die tweede ding wat ek by Moses geleer het, en wat ek leer vir ons leer, is dat Moses moes alles agterlaat. Hy moes dit wat vir hom so belangrik was, dit wat vir hom so goed was, agterlaat. En dit hoor ek vir ons ook, is dat die Bybel sê, om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Dis die mooiste, die beste pad wat ek kan kies. Die derde ding wat ek hoor by Moses, is dat ons gaan teenstand kry. Ons gaan baie keer vervolging kry, maar dat ons sal volhard
in ons geloof, en dat in derde, vierde ding, dat ons vreesloos sal wees. Dat ons sal vertrou dat God ons volledig sal help, waar ons ook al gaan. Ek wil amper sê, as jy môre, wanneer jy instap by 'n plek, dan kan jy eintlik sê, the king is in the room, die koning is hier. Want jy is 'n koning se kind, as jy 'n kind van God is, en jy kies vir die lewe, en jy kies om te sê, ek wil meer word soos Jesus, as jy 'n kind van God, as jy 'n kind van die koning, en as jy 'n verteenwoordiger van die koning, dis nie 'n beter as ander mense wees nie, maar die koning is saam met jou in die huis. Dit verander die hele ambiance van daai plek. Dit verander die hele omgewing, want jy is daar, en jy is die verteenwoordiger. So ek wil hê julle moet mooi luister wat sê Moses. Net voor sy dood, sê hy dit. Ek roep vandag, en ek doen dit ook vandag, saam met Moses, ek roep vandag die hemel en die aarde tot getuie, teen julle, dat ek die lewe en die dood aan julle voorgehou het, die seën en die straf. Kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe, om die Here jou God lief te hê, hom te gehoorsaam en hom aan te hang, sal vir jou lewe gee en jou lank laat woon in die land wat die Here met die eed aan jou voorvaders Abraham, Isak en Jakob beloof het en aan julle gegee het. So God se woord is so reguit. Hy sê, kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. So as ek en jy kies vandag, gehoorsaam te wees, so ons wil graag hierdie God lief hê en volg, dan gaan ons God jou seën. En gaan baie eeue later, gaan jou nageslag nog geseënd wees. Kom ons bid. Here Jesus, Moses is so 'n groot voorbeeld. Ons weet, hy het ook foute gehad. Dankie tog daarvoor, ons het ook foute. Hy het ook sonde gehad, ons het ook, ons bely dit, ons kom bring dit voor u. Ons leer by Moses, hoe om dieper nader aan u te gaan. Help vir my, om 'n volgeling, of 'n navolgeling te wees van deur Jesus van Moses. Iemand wat gekies het vir lewe. Iemand wat kies om te sê, maar God is vir my belangriker as iets anders. Enigiets anders. Te volhard, vreesloos u te volg. En ek wil daai versie weer net in my kop vir u teruglees. Kies die lewe, sodat jy in jou nageslag kan lewe. En ek bid dit vir elkeen van ons, dat ons volgend as paas sal opstaan en sê, ons kies die lewe, en dat as pa en hier is die ma of kind, maak nie saak, elkeen persoonlik sal sê, ek kies die lewe, teen die dood. Want as ons nie kies nie, dan sal die dood ons oorweldig. Amen.